Hallo Johan, dit is my so lekker om weer met jou te Hallo gesels. Hoe gaan dit met jou? Shane. Dit gaan verskriklik besig en interessant en goed meeste van die tyd. Ja, en met jou? Nee, baie goed, dankie. Yes, ek dink nou dit is 'n jaar terug wat ons gepraat het en dit was oor 'n viervreter. Ja, Jesus. Die tweede Ongelooflike boek vrugte. in die ja, die dis die tweede boek in die branderjaarsaga en nou is ons by die derde een Kan nie dood en ek's baie opgewonde om daar te gesels, maar ek wil eers bietjie hoor. Verlede jaar het jy was jy al besig met jou doktorsgraad? Hoe staan dinge nou? Ek is aan die gang. Ek het my onderhoude is klaar, which is dit groot verligting. En ek het nou nog ethical clearance gekry sodat iemand anders al die onderhoude kan transkribeer, want ek het nie besef dit vat so baie tyd om te transkribeer nie. Maar ja, twee hoofstukke is basies klaar en ek moet nog drie doen. So ek moet nou motor, maar Ja. ja, dit gaan goed, dit gaan goed. Dit is net daar's altyd soos hier en daar hiccups wat mens nie verwag nie. Ek het 'n transkriber gehad wat my gedrop het en toe moes ek scramble om nog een te kry. Hallo. So ek het 'n paar goedjies, maar andersins kan ek klaar nie. Dit gaan maar aan. Ja. En dit is jou doktorsgraad in Engels. Ja, dis in Engels, maar dit gaan oor Makolan se storievertelling. So ek het Ja. lekker gehou dit te doen met storievertellers en ja, bietjie stories oor Kleinsee, my tuisdorp probeer versamel. So ek gaan nou basies van Afrikaanse tekste afwerk en 'n Engelse teses daaroor skryf, sodat bietjie accessible is vir die buitewêreld. So, dis wonderlik. Moes jy Ja, baie dankie. oplees vir jou as deel van jou studies? Baie Ja, opleeswerk. oh my word. Ja, ek het 'n klomp anecdotal anthologies, so kortverhaalbundels wat ek nog moet lees. Maar ek gebruik baie teorie van so slow violence van Rob Nixon en ek kyk na oral tradition en solastalgia en memory en nostalgia en baie environmental goed. So ja, ek moet maar oplees. Ek lees ook op oor die tipe storie vertel tegniek. Omdat daar nie eintlik veel geskryf is oor Namakwa se storie vertelling nie, is dit belangrik om dit te de nie te definieer ook. So ja, jy moet maar nou daai bietjie tegniese goed insit sodat dit nou obviously credible is, maar ek geniet dit eintlik. Ek weet hoe om dit te doen. So dis is 'n well-oiled machine teen die tyd. Dit vat net tyd, maar alles vat te veel is daar. Dis waar en jy kan nie dood. Hoe lank het jy jou geneem? Want jy was verlede jaar het is net viervreter uitgekom en dadelik in binne kort Jo. tydjie het kan nie dood gekom. Ja, ek het nogal ek het ek dink dit was 'n geval van ek het myself forceer om te sit en te skryf. Ek was soos ek moet hierdie boek klaar kry en ek het dit klaar gekry voor Desember, wil ek sê. Ek dink dit het soos 2, 3 maande, 4 maande gevat. Hy het bietjie langer as die ander gevat, maar hy is wel bietjie dikker. En hy het baie meer navorsing geverg. So ek wou seker maak ek kry alles reg en dat ek die regte konteks, like die regte hoeveelheid sensitiwiteit het wanneer ek skryf oor goed wat my persoonlike ervaring is nie. So ja, hy het bietjie langer gevat, maar dit was baie nodig. Ek weet daar was 'n oomblik spesifiek gewees waar ek was baie meer in staat om concise hoofstukke te skryf. Die tegniese deel van skryf was baie makliker as die vorige twee manuskripte. En ek dink dis omdat ek net uit daai editing van 4-4-3 uitgekom het. So toe was ek klaar in my mindset van hierdie is nodig, hierdie is nodig, kom ons doen dit so. Maar ek kan onthou daar was 'n week of twee wat ek nie geskryf het nie. En ek sê vir my pelle ek is geblok. En hulle sê sukkel maar wat bedoel hoekom is jy geblok? Doen gaan draf, doen die tipiese ding wat jy doen as jy geblok is en kom uit. Toe sê ek soos nee, ek weet hoekom ek geblok is. Daar's 'n spesifieke scene wat ek nie wil skryf nie, want dit is nie vir my lekker om dit te skryf nie. Dit is vir my ek wil nie dit aan my karakter doen nie. Ek wil hom nie seermaak nie, maar ek moet dit nou doen. En ek moet myself net kry om dit actually te doen en te vloei dit weer. So baie selfdissipline gevat hierdie enetjie, maar dit het uitgedraai. Nee, ek wil vir jou baie geluk sê. Ek geniet dit verskriklik baie.
Veral met die meisie as die hoofkarakter. Ons gaan nou by Kala kom. Ek het so 'n foto gesien van jou op sosiale media waar dit ek neem aan dit is waar jy kan nie dood die eerste keer vashou en is amper emosioneel. Dit was Guys. reg treffend. Hoekom ja, beskryf bietjie daai gevoel. Dit was so ek was in die Kaap gewees vir Open Book Festival. En toe het my vriendin Clea wat saam met my squat en sy's ook vir my 'n bietjie raad gegee rondom kan jy dood. Sy was toe saam met my en ek sien die hele week nie van Helene en Mia en al die mense hou my boek vas en ek is soos luister guys. Elisma het vasgehou hulle en Rochelle hulle post foto's. Ek soos ek wil my boek vashou, almal hou my babietjie vas behalwe ek. En gelukkig daai Vrydag toe gaan ek na 'n Open Book Fest toe en Simone my uitgewer sê toe vir my wel ek het vir jou 'n pakkie gelos by ontvangs. En my publicist Mia sê toe vir my ek wil dat weet my as jy hier is want jy moet eene teken asseblief. En ek kom toe en ek message haar en sy kom af voordat ek die pakkie gekry het en sy hou vir my die kan nie dood uit en ek is soos nee Mia kyk hoe lyk dit is so mooi en ek freak uit. Ek het daar 'n video geneem en ek sê soos heeltyd soos kyk hoe dik is dit kyk al my woorde. En Yes. Ek het net so dit was net so full circle moment vir my gewees want ek bedoel Simone kan vir jou sê ons het geëdit aan hom hoor. Dit was as daar's klein tegniese goedjies wat net like byvoorbeeld een van die kentekens het op die laaste minuut het ons gesien is in die het in die paragraaf ingeskou. So sulke simpel goed wat net so klaarbaar gebeur, dan moet ons nou dit vang, maar daar was heeltyd sulke klein hiccups gewees met sy editing en dan herdink ons en dan mis ons iets en as ek vir jou sê baie mense het hierdie boek gelees voordat hy gedruk is. Soos in ons het sensitiwiteitslesers gehad, ons het buitelesers gehad. Ek en my uitgewer met alle respek aan my lieflike kandidaat, ons het vir mekaar gesê as ons ooit weer dit moet optel en lees, gaan dit met 'n rukkie wees. Dit moet 'n tydjie moet wees. Ons het so baie keer hierdie boek gelees, maar met alle liefde, ek kan dit nou optel en ek kan dit weer lees. Dit is so lief as ek vir die manuskrip op hierdie stadium. So dit was net 'n regtige goeie oomblik om dit te sien vashou in my hande en weet hoe baie werk ek en Simone daarin gesit het en almal anders, ek bedoel Nadine wat hierdie ongelooflike omslag ontwerp het uit so min inligting. ja, ek weet nie almal het net baie hard gewerk en dit was net dit was 'n baie goeie oomblik gewees om dit my hande vas te hou. En nou gaan jy natuurlik 'n tydperk binne waar jy baie gesels oor die boek. Dit is boekgesprekke en natuurlik is die bemarking ook deel van die boek. Maar ietsie wat ek sien wat baie oulik is, is hierdie dis social media plasings van dit is aanhalings uit die boek met 'n baie treffende foto by en ek is mal daaroor en is dit hoe skrywers bietjie hulle benadering tot bemarking anders benader? Wie se idee was dit? Dit was ek bedoel ek het vir Mia laat weet obviously iemand in Resau doen amazing bemarking maar ek sê toe vir ek wil ook uit my eie uit bietjie net mense opgewonde maak en iets wat ek onlangs begin doen het is ek het my eie boekblad waar ek post foto's van wat ek lees maar ek het myself deesdae gee ek myself toestemming om te onderstreep in boeke want ek voel as ek weet ek moet boek hou en weer lees wil ek sien waarvan ek gehou het in die boek. Ja, as ek jou nie rede kan val, dit is nou op Instagram page Turner en dis ander. Ja, dis beskryf oudig. Ja. Baie dankie. Ek moet sê dit om dit te begin om dis soos 'n persoonlike boek journal. Dis vir my lekker om te sien watter boeke het ek van gehou, wat het ek gelees. Ek het natuurlik my verfpalet muur wat altyd 'n nice agtergrond is vir die boeke. En soos ek sê, die ding wat ek onlangs begin doen het is om te onderstreep en treffende lines raak te lees in boeke en dit verander jou leeservaring heeltemal want jy begin anders na die woorde kyk. Dis nie net 'n sin of 'n frase of 'n verduideliking nie, dis meer treffend. Ek weet nie, maar so ek het 'n lys gemaak van quotes van kan nie dood toe ek dit nou die laaste keer gelees het en dit was uiteraard soos ek het daarop afgekom weer in my notas en Mia het gevra vir die quotes en ek stuur dit toe vir haar en toe dink ek by myself ek sal love om net dit bietjie te deel met mense maar ek wil dit obviously ek wil
ek werk baie visual. Dit is Ja. ek voel die boeke is baie very visually oriented. So toe kry ek net vir my lekker images van die Pinterest board van Kan Nie Dood en ek begin dit toe saam gooi en ek dink dis lekker voorsmaakies van jy weet die karakterstemme van die struikelblokke, die goed waarmee hulle vroeg in die boek en jy weet ek weet ek dink dit gee nogal vir 'n mens 'n beter idee van hoe die boek is en maak jou dalk meer opgewonde as byvoorbeeld noodwendige lokprent of dit werk in dieselfde lokprent eintlik maar in plaas van jy sê lees die boek is dit soos hier is die quote is jy geïnteresseerd in baie treffend. Dankie. Kan nie dood ja, ek moet nou die name uit my kop uit sê, maar dit gaan oor so branderjaar het begin met vier kannie stout en klippies en bitter. Ja. Dit is obviously dit begin met Lou Malharbe, Ben, Ellis en Jack en elkeen van hulle die noemnaam so ja, Lou se is bitter einder. Of bitter, Malharbe se is vier vreter, oftewel vier, dan jy nou Ben, wat kan nie dood is, hulle noem hom kan nie, Elis is klippies, vreter, en dan Jak is stoke vir stoke brand. Ja. Ten het geweer, hoe die noemname ontstaan, jy het lang terug verwijs dan, ja, maar dis my vreselik interessant gewees. Dit is altyd 'n lekker story, want alles rondom die boeke was so lekraak, en dis asof dit moes gebeur. Dit is net just a gentle move into what should have been. En ek bedoel, ek het gesit met die woord branderjaar en ek het nie 'n clue gehad eintlik wat om te doen daarmee nie. So hoe ek afgekom het op die name vir die branderjaar so op elkeen van hulle noemname is, ek het die woord branderjaar gehad en ek het geen idee gehad wat om daarmee te doen nie. So ek het 'n blokkie raaisel woordeboek gevat een aand en ek begin toe net woorde soek wat te doen het met branders, branderplankery en so voorts. En ek kom toe somehow op die woord extremis af en langs die woord extremis was die sinonieme nou vir die woord en dit was bitter einde, kan nie dood, stoke brand, vuurvreter en wat is laaste klipvreter. Ja. So ja, dit was net uiteraard toe ek daai woorde sien toe sê ek soos wel hierdie is karakters. Dit kan nie anders as karakters nie. En ja, van daar af het ek net gesit met die name en ek was soos okay, hoe lyk 'n persoon wat 'n kan nie dood is? Hoe lyk 'n persoon wat 'n vuurvreter het? It was very on the nose en ek was soos okay, rooi hare surely. Maar ja, so het ek een vir een hulle probeer uitpleis en probeer uitfigure kom maar hoe sal jy die naam bitter einde kry? Jy moet obviously 'n moeilike upbringing hê of jy moet uit moeilike omstandighede uitkom. Hoe sal jy stoke brand kry? Jy's obviously a troublemaker. Jy's elkeen van hulle het die oorlewings tema wat baie belangrik is, maar elkeen van die karakters oorleef in 'n baie verskillende manier in hulle lewe. Hulle oorleef obviously uiteraard elkeen 'n bully ervaring van toe hulle jonk is, maar hulle way of surviving is different en dit speel in hulle name in. So ja, ek is baie gelukkig dat ek wil alles het so lekker gebeur met hierdie boeke. Ek is net baie baie gelukkig daarmee. Ja. En kan nie dood, hy lees amper vir my lekker op sy eie ook. Ek het nou die ander gelees, maar is dit iets wat mens op sy eie kan lees? Ja, ek dink definitief so. Ons probeer met elke boek dit so opset dat jy genoeg konteks kry, genoeg agtergrond kry, 'n goeie introduction kry van elkeen van die karakters en dit is, jy weet, dit is nooit net dat jy aan die diep kant ingegooi word en jy kan gaan check as jy sou wou, maar as jy lank genoeg lees, sal jy net kan optel waar jy afgelaat het of jy kan dit net opbou van self. Ek het baie lesers gehad wat vuurvreter op sy eie gelees het en gesê, "Wel, nou het so verlief geraak op die karakters, hulle was so nuuskierig oor Lou en Deidre, toe wou hulle branderjaar gaan lees het net om te weet soos ek maar wat het hulle gedoen? Hoe het hulle liefdesverhaal gegaan?" En kan nie dit is nou in 'n unieke posisie op die oomblik dat dit nie 'n liefdesverhaal as sulks is tussen die twee hoofstemme nie, dit is broer en suster. Wat dit meer interessant maak vir my want hulle het 'n verskriklike sterk bond en of band en
jy weet, hulle staan aan twee verskillende kante van die treinspoor, maar in dieselfde gebied. Dis nou die metafoor wat ek gaan gebruik. So two different sides of the coin. So wat baie mooi is en ja, ek weet jy kan dit definitief op jou eie lees, op sy eie lees. Ja, ek dink dan so. Ek dink elke boek staan op sy eie en ek sien Branderjaar en Vuurvreter as mooi introductions. So hulle goeie inleidings vir die hele wêreld. Ja, Branderjaar lei jou in soos die Branderjaar se lore, die dorp se politiek, dat jy dit nou baie goed like basics kan verstaan. Ja. Vuurvreter gaan jy in die mitologie rondom die dorpe, die half mystieke element rondom, jy weet, die ontdekkers en hoe het alles ontstaan en dit gee vir jou 'n bietjie meer agtergrond, maar Kan nie dood voel vir my soos, jy weet, die eerste vlam. Dit voel vir my soos die eerste like brand wat gestook word. Yeah. Dit voel this is the spark of the revolution. So nou begin dinge gebeur. Nou begin dinge opgaan in vlamme. Die Branderjaar sit nou genoeg gehad van sukkel. En hulle they're going to burn everything down essentially. So dis 'n lekker rebelliese boek hierdie. Toe ek kan nie dood is dan natuurlik Ben en sy suster Kala en die konflik wat mense heeltyd ervaar is hierdie pa van hulle wat terug is. Check pa. Ja. Ja. So ja. Nee, jy kan gesels daaroor. Ekskuus. Ja, so Check Palmer is die hy is die oomblik. He is the moment. So hy is die katalisator vir die hele boek. Dit is hulle matriekjaar of Ben se matriekjaar. Kala het uitgevind sy moet nou al graad 11 jaar net ewe skielik in Stormbaai doen wat beteken sy ek bedoel kinders wat nou al rondgeskuif het in hoërskool, hulle weet dit is nogal terrible om in graad 10 of graad 11 of graad 12 uit jou vriendegroep, uit jou bekende omstandighede geskuif word na 'n nuwe omgewing toe. En nou sit nog ook die Rykmans area, sy het jy weet, haar broer is populêr. Jy weet haar aksent is bietjie anders as die ander kinders se. Sy kom in daai omgewing in met 'n stigma. So die eerste paar hoofstukke gaan letterlik oor die eerste aand, die laaste aand voor die begin van skool en die laaste aand van somer en jy weet Kala met hierdie berg voor haar van sy moet nou na 'n nuwe skool toe gaan en Ben met hierdie berg van okay, hy moet nou uitkyk vir sy suster, maar ook hy gaan laag lê die jaar. Hy wil net so sy jaar geniet en klaarmaak. Aan die einde van hierdie jaar is hulle klaar met die bendes, hulle is klaar met die arena en met die fights. En dan daag Check Palmer daarop in die eerste hoofstuk en dit gooi alles omver. Hy is die bendeleier van die Urchins en hy is hier om skynbaar net moeilikheid te maak en whereas it throws Ben off, dit is weer om Ben se hele jaar nou omver te gooi. Vir Kala is dit weer is amper soos 'n wakker skrik oomblik waar sy kan jy weet sy kom terug na die idee dat sy het inisiasie oorleef. Sy is aangeval toe sy jonk is deur bendelede as deel van inisiasie en sy terugbeklei en sy het oorleef. En toe is daai bendelid waarteen sy terugbeklei het doodgevind. Toe word sy nou gecharge met bloedskuld wat haar broers toe moes nou, haar broer en sy vriende moes nou toe aangeneem. Die Branderjaars neem toe daai bloedskuld aan en gaan in die arena in en probeer haar help. So sy is die katalisator gewees vir hulle torment in breekwater. So haar hele lewe lank is dit 'n geval van sy wat probeer laag lê en nie meer moeilikheid maak vir enigiemand nie, want sy het nou groot moeilikheid gemaak deur net te exist, deur net 'n vrou te wees en te oorleef. Net sy, jy weet, hierdie groot situasie veroorsaak, hierdie groot probleem veroorsaak. En nou dat haar pa terug is, is daar 'n geleentheid vir haar om te reflekteer en te besef daar's ander kinders soos sy wat deur dieselfde ding gaan, wat nie so gelukkig is om, jy weet, allies te hê soos die Branderjaars nie, wat nie so gelukkig is om families te hê en mense het wat hulle back en hulle probeer help nie.
hulle sit in posisies waar hulle moet dwelmstryd, waar hulle moet baklei, waar hulle moet, jy weet, deel van die bendes raak, waar hulle moet, jy weet, pornografie en die pornografie trade moet ingaan. En dit sit nie reg met Kala nie. Sy sit hand in tand baklei om te oorleef in hierdie wêreld en sy gaan aanhou bestaan, maar sy vind nie dis reg dat daar nog mense soos sy en soos die branderjaars gaan wees wat gestraf word, inadvertently gestraf word deur die bende se gedrag nie. So sy sien dit as 'n geleentheid om iets daan te doen. En natuurlik die branderjaars gaan haar nie net op haar eie los om moeilikheid te maak nie. So hulle they band together and they work together and dis op die einde van die dag, jy weet, dis net 'n baie goeie verhaal van rebellie en individualiteit en jy weet perseverance. Hierdie tieners word rondgeneek deur die bendes en hulle is siek daarvan en hulle wil iets daan doen. So ja, Chuck Palmer, hy het letterlik net slegs moeilikheid kom maak. Ek wonder kinders se ouers kan nogal goed of sleg nogal vir hulle bagasie beteken in die regte wêreld ook. Ja nee, definitief. Ek bedoel die ek probeer ouers baie spesifiek skryf in my boeke. Ek wil, want as ons jonk is, wanneer ons jonk is, het ons hierdie idee dat ons ouers perfek is. Hulle verhouding is perfek, hulle het alles bymekaar. Wanneer hulle vies is of kwaad is vir ons, is hulle net besig om onnodig te wees. Want hulle alles is okay. En dit is glad nie hoe dit is nie. Ons vergeet dat ons ouers tieners was met issues waardeur hulle moes werk en dat hulle flawed is. En jy weet, hulle kom met hulle eie bagasie, soos jy sê. So, jy weet, in branderjare, in viervreter. In viervreter veral het ek, Malherbe se ma was my so mooi voorbeeld gewees van, jy weet, 'n sympatieke karakter, want jy weet, jy is so geïrriteerd met hierdie tannie. Sy is terrible, sy is entitled, sy is terrible, sy is aklig. Maar jy kan nie help as om haar jammer te kry in daai moments wanneer jy besef hoe sy eintlik haar kinders probeer beskerm, hoe sy eintlik haar kind net wil terug hê, hoe sy eintlik, jy weet, soos daar's oomblikke waar jy die humanity kan sien. En dis dieselfde met Kannie Dood se ouers. Ons ontmoet Ellis se ouers, wat baie ongelooflike ouers is, stabiel, warm, jy weet, jy kry amper vir Ellis ekstra jammer, want dit lyk asof hy glad nie, hy so, jy weet, golden child, hoekom is hy in die situasie in eerste plek? Maar jy sien ook hoe hulle ontferm om Ben. En om die ander jaars, om die ander branderjaars, en hoe hulle al vir Universal ouers is. Maar dan het ons natuurlik vir Chuck Palmer en Cleo Palmer, wat fascinerende ouers is. Dit is Chuck Palmer obviously het nie self groot geword noodwendig in die beste omstandighede nie, en jy sien hoe hy dit deurdra na sy kinders se groot word, na sy kinders se groot maak toe. Ek wil net weggee nie, maar jy kom duidelik agter dat hy laat toe dat hoe hy groot geword het sy parenting style definitief beïnvloed, like irrevocably beïnvloed, en dit beïnvloed sy kinders verskriklik erg. Sy absences, hoe harsh hy is, die verwagtinge wat hy op hulle plaas, wat ook net eintlik ridiculous is as jy dink dat dit actually gebeur. Jy weet, in die Kaap, in Joburg, oral oor die land. En Cleo Palmer veral is 'n baie interessante moederfiguur. En jy weet, veral in die flats weet ek, en in omgewings waar bendes bestaan, is vrouens gewoonlik die steunpilare in die gemeenskappe. Of dit nou 'n tannie is of 'n niggie of 'n suster of 'n ma of 'n ouma, ma's en moeders en vrouens is like brood nodig in daai gemeenskappe. En Cleo Palmer het 'n baie goeie quote waar sy praat oor jy weet, die bendes saai onmin. Hulle bring hulle dwelms en hulle pornografie en hulle geweld. En die ding is, niemand dink eintlik oor wanneer daai kind stikkend geskiet word of jy weet in die gutter lê,
wie is die mense wat daai kind gaan optel en gaan begrawe? Wie is die mense wat troos, wat jy weet, die kinders bymekaar probeer hou, wat hulle probeer grootmaak? Dis die ouers, dis die moeders. Dis die nie net die moeders nie, die pseudo-moeders, die vrouens. En jy sien, jy weet, Cleo sit in 'n baie interessante posisie want sy is die vrou van 'n bendeleier wat jy sien die jy weet geweld en onmin kweek in die gemeenskap, maar sy's ook 'n steunpilaar in die gemeenskap. Sy het twee kinders. So jy weet hoe sy daai verskillende dele van haarself balanseer en hoe sy op die ou einde haar posisie as steunpilaar en as ma uitleef is baie nuanced en subtiel. Hoe sy na haar kinders kyk, hoe sy vir hulle uitkyk. En ek kan nie te veel daaroor sê sonder om weg te gee nie, maar Cleo Palmer is beslis 'n karakter wat mense baie goed moet raak lees en baie mooi moet inlees wat sê sy en dan probeer dink ek maar hoekom sal sy dit sê? Waar het hierdie vandaan gekom? Is this really what's happening? En jy weet net onthou like wie is sy eintlik? Sy is die ma van hierdie twee kinders. Dit is haar first and foremost posisie en dit is in alle tye die backdrop. Dit is ten alle tye die driving force. So ja, sy's 'n fascinerende karakter en ja, ek hoop mense waardeer haar en waardeer wat sy doen. Ek hoop al kinders waardeer wat sy vir hulle doen eventually. Ons gaan maar sien in die volgende boeke. Ja. Ja, jy pak groot temas aan, jouself nog jonk. Hoe kry jy hierdie insig in hierdie donker wêrelde? Dit is maar navorsing. Dis baie navorsing, ek moet sê. Ek het verskriklik baie gelees. Wat het ek als gedoen? Ek het baie baie gelees. Ek het gefokus baie op Don Pinnock se boeke. Ek het hier soos Gangtown byvoorbeeld, jy kan sien ek het soos alles gemerk. Ek het baie boeke gelees, ek het films gekyk, ek het YouTube video's gekyk, ek het die Wide Awake podcast geluister wat baie insiggewend was. Dis 'n ou in die Kaap wat onderhoude voer met onder meer bendelede, bendeleiers. Ja, ek het baie disturbing video's al gekyk oor die bendekonflik op die flats. Goed wat my maar wat nogal traumaties is. Ek gaan nou nie sê kan nie, dit was nie 'n traumatiese ding om te skryf nie. Maar dit is baie nodig om daai insig te kry om dit reg te doen. So jy weet, dit gaan very much oor research, maar dit gaan ook oor jy weet myself in die posisie van die karakter te probeer plaas sodat ek dit sensitief genoeg skryf en taktvol genoeg hanteer dat dit realisties is. So hoe ek dit gewoonlik doen is ek probeer in die karakter se koppe klim, first and foremost as just humans. Wanneer dit, jy weet, 'n ervaring is wat ek nie self gehad het nie, moet ek myself in daai scenario indink, which is kind of scary, but it's what I have to do. En dan dink ek aan soos ek fokus op sensoriese elemente, so ek sal dink aan, jy weet, hoe voel dit fisies nou in hierdie oomblik? Wat ruik ek? Wat sien ek? Wat kan ek nie sien nie wat ek weet is daar? Wat hoor ek? Hoe laat dit my voel? Hoe laat dit my hart klop? Jy weet, en dan soos buite in die rou human experience, buite daai rou menslike ervaring, daai sensoriese goed, moet ek dan ook dink aan hulle persoonlikheid en hulle agtergrond en hoe dit beïnvloed. So ja, dis fascinerend want soos ek het 'n toneel wat jy weet Kala is vasgevang in 'n jy weet 'n turf konflik waar daar geskiet word, mense hardloop. Dit is baie, it's very kinetic en sy is besig om te hardloop en sy's it's a high anxiety, high stress environment. Sy hardloop, sy probeer jy weet wegkom. En so baie is aan die gang. Jy hoor geweerskote, jy ruik vuur, jy hoor mense, jy hardloop, jy hoor jou voetstappe, jy hoor rotte in die alleyways. En dan moet jy ook dink aan soos jy kan al daai sensory goed kan jy place as 'n mens hoe dit voel. Maar dan moet jy ook dink aan Kala's colored, sy het groot geword in hierdie omgewing. Sy het groot geword met
high stress environments, so sy's hyper vigilant heel moontlik. So sy sien ook meer raak, sy sien nog meer raak, sy sien meer detail raak. Jy weet, sal sy dalk terugdink aan toe sy jonk was en die ervaring wat sy gehad het toe sy jonk was, wat sy gedoen het toe, hoe dit dalk nou vir haar kan help. So dit klink baie soos 'n geknoopte web wat nie sin maak nie, maar as jy dit self spin, dan maak dit sin, as if you understand. So ja, ek doen net baie navorsing en ek probeer die karakters en hulle stories uitbeeld soos wat ons is almal mense. Ek probeer dit uitbeeld soos wat ek sou gehad het iemand my storie moes uitbeeld. So en ek skryf so ver ek kan en as ek nie weet nie, vra ek. Ek vra vir mense met meer ervaring. Ek vra vir mense wat weet. Ek en my college vriendin het gesit met Kanye dood en ons het die dialoog scan. Elke flippin stukkie dialoog wat ons gevoel het, meer harsh moes wees, meer so moes wees. Ek het vol gesê, die karakter is so en so, hulle sal so praat, dink ek, en dan sal sy sê, okay, ek sal dit so en so sê, en dan ons het heeltemal geworkshop en soos persoonlik elke stukkie dialoog deurgegaan en probeer authentic as possible, most authentic as possible, the most authentic as possible to mark. Ja, iets is dit. Maar die punt is, dis wat ons gedoen het. En as sy nie iets geweet het nie, dan sy aan 'n mens gevra wat sal weet. Dieselfde awesome soos ek is nie bi of gay nie, so ek is nie 'n gay seun nie. So ek het met gay ouens gaan gesels. Ek het met baie seuns gesels. Ek het hulle gevra soos hoe sal hierdie klink? Hoe klink dit? Wat is iets wat jy wens jy kon lees toe jy op skool was? Want seksualiteit is so nuanced en so vloeie ding om oor te skryf. Dit is so persoonlik vir elke mens. Maar jy moet jouself net ook in daai posisie indink van hoe voel dit? Hoe sou dit vir jou voel as dit jy was en jy kon nie praat nie en jy kon nie dit doen nie en jy kon nie, want wat as daai persoon en wat is dit? Want jy weet, jy sit jouself net in 'n posisie en jy probeer jouself baie mooi daarin dink en as jy voel jy hak en jy weet nie, vra en kry sensitiviteitslesers wat jou kan help. Hulle is as nodig. Ek wil juist vra daaroor, so is dit dan nou mense uit verskillende agtergronde, hoe werk 'n sensitiviteitsleser? Dit is my baie interessant. So sensitiviteitslesers is mense wat like experts of mense met relevante ervarings tot die karakters dalk. Dis gewoonlik mense wat ervaring het ook in die skryf of die storie vertel of publikasie industrie. So hulle weet waarvoor om uit te kyk, maar dis ook net mense wat die ervarings deel noodwendig wat die karakters deel. So byvoorbeeld een van die lesers wat ons gehad het is Iver Swarts. Hy is 'n ongelooflike man. Hy was op hy's 'n predikant en 'n youth worker en hy doen ongelooflike werk met tieners. Hy het ervaring in die tronk en met bendes en hy het graciously ingestem om Kanye dood te lees toe hy nog vars was. En hy het gelees en hy het fonds terugvoer gegee en baie waardevolle terugvoer gegee wat ek dadelik soos dit was soos the missing pieces of the puzzle. Dit was ek soos okay, ek kan dit doen. Ek kan hierdie dieper inwerk. Ek kan hierdie beter doen. Ek kan daai meer inwerk en ek dink dit het dit baie meer authentic gemaak en ek kon hamer op belangrike elemente soos die vrouens wat die steunpilare is in die gemeenskappe. Soos dit is iets wat hy opgemerk het en ek was soos hy's reg, ek doen dit nie genoeg nie. Want met so alomvattende manuskrip, sometimes things slip through the cracks. So dis hoekom buiteleesers en sensitiviteitslesers so belangrik is. Maar ja, sensitiviteitslesers is maar broodnodig. Hulle gee insig rondom, jy weet, wat reg klink, wat nie reg klink nie, waar daar dalk 'n hiccup kan wees. Jy weet, jy moet baie sensitief skryf oor goed soos kulturele goed ook soos hare, soos taalgebruik, hare. Like die manier, ek bedoel daar was iets gewees wat ek het die hele tyd dat Ben die woord pa gebruik. Toe sê my vriendin vir my nee, daddy. Dit moet daddy wees. Jy noem jou pa is gewoonlik daddy.
en dis maar net of dad, dit is gewoonlik maar net hoe dit is. Dis ek soos toe herkou ek daar en ek was soos dit voel so weird vir my om dit te dink. Dis ek soos maar dit is nie ek, dit ek is nie die karakter nie. Ek is nie kalender, ek is nie van daai omstandighede nie en as dit is wat dit is en ek het menigte mense se terugvoer gekry en gesê dit klink goed en dit klink reg en dit is ja nie ervaring. So like you just have to be open to what they have to say. So ja, dis wat 'n goeie skrywer is, nê, om jouself heeltemal buite jou by eie boksie te kry. Mense het daai blinde kolle, so dit is hoekom ander mense dan seker so belangrik is. Hulle exactly. Ja, ek bedoel enige skrywer sal ons het menigte blinde kolle. So dis altyd lekker om te dink aan, jy weet, kan nie dit voel vir my soos 'n collaborative effort. Dit voel vir my daar's so baie mense wat gehelp het met hierdie boek, waarvoor ek so dankbaar is. Dis onmoontlik om mense wat even net behind the scenes is, wat ek wie ek nie kan noodwendig noem nie, maar hulle weet wie hulle is. Mense wat ure in hierdie boek ingesit het. Simone self, my uitgewer regtig, sy het so baie in die manuskrip ingesit en ondersteuning vir dit is incredible en ek dink ek is die trotsste op hierdie manuskrip, ek moet sê. Dit is ek smal oor hoe jy sê elke boek in die reeks het 'n rol. Nou is die vraag op almal se lippe seker kom daar nog iets na kan nie dood. Natuurlik, natuurlik. Ons het twee wat nog kom. Definitief. Ons het nog net twee opsies. So ek sal vir mense 'n bietjie laat wonder of dit 'n klipvreter gaan wees of dit nou 'n stokebrand gaan wees. Ek is baie opgewonde om te begin skryf. Ek het so 'n bietjie al begin speel, maar ek is nou besig met 'n ander manuskrip vir 'n kompetisie, so ek probeer 'n balancing act nou tans net onderhou. Maar ja, daar's nog twee boeke wat kom. Die volgende een gaan beslis high intensity wees. Dit gaan ook baie navorsing ver en baie sensitiviteitslesers ver. Maar dit is my exciting want dit voel vir my, jy weet, die feit dat so baie mense kan insaag gee en dat die feit dat daar sensitiviteitslesers moet wees, dit voel vir my ek beweeg in die regte rigting. Ek skryf vir mense wat dit nodig het en ek kan dit hopelik reg skryf vir hulle. Ek kan dit meer accessible maak vir 'n wider audience, want wat vir my mooi is van Kan nie dood spesifiek is die feit dat een van die hooftemas is bende kultuur, Suid-Afrikaanse bende kultuur en ek skryf ook oor die bestaan van Breekwater wat nou die onderdorp is en dis ewe gebaseer op, jy weet, die forced removal, the group areas forced removal act waar jy weet mense verskuif is uit district 6 na die flats toe. So in Don Pinnock was daar baie mooi metafoor gewees wat ek gebruik het en ek gee hom krediet daarvoor. Hoe Ben dan vir sy seun verduidelik, nie Ben nie, hoe check vir Ben verduidelik, hoe het die area, hoe die bendes en Breekwater tot bestaan gekom. En as kinders dit kan lees en beter kan verstaan, ons geskiedenis kan verstaan, bendes kan verstaan, sal dit amazing wees vir my, want dit help nie ons weet bendes initiasie en ons is net bang nie. Dis belangrik dat ons verstaan wat aangaan, hoekom dit plaasvind, sodat ons eendag deel van die solution kan wees. So as ek net 'n paar kinders, like, as hulle dit kan lees en net easily accessible kan vind, want dit word as 'n storie vertel, die geskiedenis van bendes is bietjie binne, die geskiedenis van die urchins en die Breekwater spesifiek, ego regte bendes, en die Cape Flats, as hulle net iets daaruit kan kry, iets daaruit kan leer, sal dit vir my ongelooflik wees. Want hierdie is realiteite in ons land, en dis op ons voorstoep, dis in Kloetersville, dis in Kayamandi, dit is in die Cape Flats. En dit gaan 'n collaborative effort neem, eendag, van mense, van jong mense, om dit te keer, en dit te relieve. So ja, ek hoop dit kan vir iemand iets beteken. Al lees hulle net hulle self raak in die boek. Yeah. Al lees hulle net 'n paniekaanval raak en voel, oh my word, ek het al dit gedoen. Maybe moet ek hierdie tegniek probeer. Ja. Yeah, yeah. As
someone gets something out of this book, I'm happy. Wonderlik, Joa. Ag, ek het nog so baie dinge waar ek wil praat, maar die tyd haal ons so bietjie in. Sou jy vir ons 'n stuk wou lees net as ook as 'n lismaker vir die mense? Okay. Ja, ek kan. Dit is uit Kalas hoofstuk. Die tweede hoofstuk. Kala Palmer se sneakers knars oor Starry Night. Die parking lot is gepeper met glas. Wanneer die maan bakkant is soos vanaand, lyk dit of Van Gogh sterspirale hier geverf het. Dis iets wat Mieke sou appreciate, maar Breakwater is nie hier, is nie 'n plek vir outsiders nie. Kala druk haar hande by haar baadjie sakke in, vingers gekrul om haar knipmes. Droë parkiegras streel oor haar kuite en die HL toneel strek voor haar uit. Saans, wanneer die kids huis toe geroep word, word die parkie gedomineer deur tieners. Die jungle gym se rooi en blou verf skoffer teen die kaal metaal. Die rondom talie se dek is gesplinter. Die rou eister van die wipplank se sitplekke blink silwer. Die tire padding afgeruk of afgebrand deur 'n protester of die son. Kala onthou somerdae hier. Helder verf en wasige geel middag. Spookies en cream soda blikkies. Roepende stemme en skaterlag. Deesdae dieselfde kinders is nog hier. Net ouer. En nes die speelpark, vaar en vergete. Sy mik na die swaaie waar kettings tussen twee meisies klingel. O nee, kyk wie tyd vir die rebel, roep Samantha, haar donker oë komieklik groot gereek. Die ander mense in die parkie kyk op van hulle musiek, hulle skinner, hulle seeks. Ja, Menta, kap Kala terug. Kala was hierdie somer minder as gewoonlik in Breekwater en mense het opgelet. Samantha sou klaar die nuus versprei het. Jou uniform pressed and ready, vra Cindy om 'n rooi lollipop. Sy leun terug in die swaai en haar voete dangle. Samantha het 'n joint tussen haar vingers. Wanneer sy dit brandsteek, sien Kala daardie vicious ding in haar oë wat gemaak het dat hulle pelle raak. Kala leun teen die staalraam van die swaai. Langs die parkie is die skatepark, courtesy van een van 'n kerk, met sy bowl en ramps. Die vroer van die skatepotwiele is white noise teen met die chatter rondom hulle. Ja, die skool het 'n uniform georganiseer vir my. Toe haar ma aankondig, sy word verplaas na Stormbaai Hoër vir haar graad 11 jaar, het Kala na koffie gestik. Haar ma het een oggend in die kombuis in die verbygaan genoem. Ben het nog ingeskoffel met Ellis op sy hakke, lei bakke vol kakapaps gemaak. Kala was aan tafel met haar koffie, die huisgenoot oop by jou sterre. Toe haar ma sê, ek het met meneer van Deventer gepraat. Ben en Ellis het opgekyk. Vrees in beide se oë. Ben het pas klaar gemaak met sy hokstraf oor sy mentorbal, oor hy sy mentorbalkie kwyt is. Die enigste vryheid wat hulle ma hom gegee het, was om te gaan uitpasseer. Dit was so 'n krap manier vir hom om die jaar te begin. Vir jaar op die tweede word gehok op die derde, net om die vierde uit te passeer en tot maandag toe met daai license te sit. Dit kan altyd erger wees. So toe Ben en Ellis opkyk, het Kala ook gevrees. Bang vir Ben se onthaalwe, bang dat hy uit die koshuis geskors is. Maar hulle ma het na haar gekyk. Jy gaan storm behoort toe. Dis so daar so dit gaan vat. Dis treffend, dankie Joa. Ja, dis nou die groot moment vir haar gewees. Die katalisator in haar jaar, uiteraard, man. Ja. Joa, verskriklik dankie vir jou tyd en geniet hierdie boekgesprekke wat gaan volg ook. Ek sien jy, jy het 'n paar opgelyn soos hulle sê. Ja, baie dankie Sherine. Dit was lekker om weer met jou te gesels. Altyd lekker om te sien. Volgende keer is dit die vierde een op hulle. Ja, beslis. Kan nie waggie. Ja, kan nie waggie. Baie dankie. Lekker dag. Dag. Bye bye.